Und haben uns heute gemacht. Sie haben es doch, dass ihr das Wort noch mal heute kommt. Und jeder war heute vorne für ihre Spanne. Und weil ich alles aufkommt, ich was gestrahlt vorher gehabt, um die Unterhalt von die NWI in die Schule dabei zu gehen. Und mir John Stadmovie, die Direktor von Studentenwerken und Verwerken, bei der Universität hat ein paar interessante Feiten gegeben. Dat ik een hoogte gemaakt heb, want ik heb een vraag met die deel vandaag. Die NWI is gegeven bij iets soos 79 sikke projekte gehad, soos vandag plaasvind. 79 sport en kultuur projekte oor die land, waar die NWI borg en is belangrijk. Ek gaan nou vir jy sê, ons moet een foto in hier. Wat daaruit vloei. Meneer Stikmovie, die directeur het ook bekend doen dat die sportveld is die plek waar karakter gebouw word, waar kinders leierskap ontwikkel, waar kinders selfvertrouwe ontwikkel. Dis alles te dank aan ons voorlichte en ons africhters, wat het vir ons kinders moet maak. En daarom sê ons dankie vir elke africhter wat hier op die sportveld span bestee vir hierdie kinders onthoud. Dames en heren, so, kom ons geef ietsie lekker aan een klap vir ons africhters. Ek dink dat hulle verdien het. Ek gaan ook nou vir jy noem, wie is die africhters van die twee spanne? In 2022, volgens die statistieke wat ek gisteraand gehoor het, was daar by die NWI aansoeke vir eerstejaars 200.000 in die land wat by die universiteit wil studeer, daar is plek vir 11.500. En die keuse moet gedoen word, dames en heren. En die wonderlike is, en dis ook wat ek vir jy noem, 42 van die studente, 42% van die 11.000 wat toegelaat is, kom uit hierdie sport en kultuurreekse van die universiteit bor, waar kinders karakter bou, waar hulle selfvertroue ontwikkel, en is dit nie wonderlik nie. Kom ons geef onsself aan, ek dat dit gaan wonderlik, dat ons kinders, wat hier hierdie reekse kom, dat hulle eindig by die NWI. NWI het studente in 77 lande, ons het verlede jaar iets soos 14.000 studente gehad wat gegradueer het, ons het alumni uit studente in 100 lande, en ons het so pas laas week die basketkap gewen vir die tweede keer, dames en heren, en eerste keer in 2016, en die tweede keer hier so teen die Universiteit van Kaapstad 27-50, nadat ons 6-6 finale was, het ons het al twee keer gewen. So geluk aan die NWI en dankie aan meneer Pieter Muller en sy span, en dat vir ons moedlik maak. Dames en heren, hoorspel Pieter Tief. Terwijl hulle so lekker skree, op internet sien ek hulle leesers vol hart, persevere, meneer Barry Bauer, die skoolhoof, welkom hier saak, waar hulle sê, hulle praat van die Pieties, of die Impies, daar Piet Retief, en so plus minus, lyk vir my so 800 leerlinge daar Piet Retief, hulle is baie, baie trots op hulle akademies uitslaan, heel wat onderscheidings, baie leerlinge wat met een graad en dorsement op hulle matrieksertifikaat slaag, en hulle beskou sport as een belangrike deel van hulle skoollewe. Ek kon nie help om na hulle skoolie te kyk nie, hulle sing by voorbeeld, Stand together to earn the highest prize. School van Piet Retief, ons het jou lief. Is het nie wonderlik? Het ons hier lekker aan die klap, dames en heren. Hoorspel Pieter, die welkom julle. Iets besonders gebeur. Onder 14, nou speel die onder 15's, net hier na die onder 16's. En dis nou nadat die span hulle pool afdelings gewen het. En in al drie die wedstrijde, 14, 15 en 16, is dit hoofdstuk die trokies. Hulle draag op. Tegen die hoofdstuk op die keekram. Daar is het woord. Hoofdstuk die trokies. Hulle kaptein, Moyo Kadwayo, hy is nummer 2 die hakker. Ek kan die gras van Moyo doppel. Hulle is nummer 2 die hakker. Ons wacht nou vir die verhaal. En hulle afrikers, competitief is meneer Frank Mchangaze en meneer Jaco Espach. So kom ons hier lekker aan de klap voor meneer Frank Mchangaze en meneer Jaco Espach. Hoe is competitief?
Hulle het hom net opgaan die kaptein mooi op na zwaaie nummer 2. Daar is hier, hulle staan hier in die ingang. Hoogskool en Mediagram, hulle het saam gesmeld in 1986, 96 as ek reg is. Hulle skoolhoof staan hier voor, mevrou Annelies van der Berg. Hulle gaan opgelei word deur die kaptein Wiehan de Plessis in nummer 8. Afrikters meneer Bernard Esterhuizen en meneer Jacob Müller. Dames en heren, hulle klap. Hulle kaptein Wiehan de Plessis. Hoogskool en Mediagram. Die hoogskool Pieter Kief op al drie die wilstrijde. Onder 15, hoe gaan die renners wees? Lekker aan die kap, 25 minuut aan die kant. Geen beseringstijd nie. Hulle praat van running time onder mekaar, die horlosie stop nie. Dis 50 minuut, is een lekker harde rugby. En een geel kaart is 5 minuut, en een rooi kaart is wat getrek die jou zweetpak aan. Dames en heren, ons sien uit na een lekker wedstrijd. Ons scheidsrechter, kom ons geef hom lekker aan die kap, meneer Frans van Staden. Van die Noordwes Scheidsrechtersvereniging Fransjaas al 14 jaar ons 4 van jaar die 21ste jaar van die NBC's in Sportveld 14 jaar daarvan is Fransjaas met Fransjaas van Stade en die Scheidsrechter bij die geleentheid en ons sê vir hom baie dankie is al 11 jaar lang die eerste liga Scheidsrechter. Lekker skole rugby dames en heren, wat kan nou lekkerder wees? En ons klap nog een lekker aan de klap. Hoorskoel in die weekraan, Hoorskoel Pieter het heef. 50 minuut is een uitsteel dat die.
meer stilte. Marco Labuschagne, dames en heren, hij is die stut van die span, maar hij skop ook sommer pale toe. Marco is een baie talentvolle seun. En ons is seker volgende keer gesê in die kol. Maar vroeg voorlopers, Hoërskool Riebeeck en aan 5-0. Drie drukke. Marco Kroner en Hoërskool Riebeeck en aan. Heel achter van Hoërskool Pieter Dief, Pianda Makobane. Ons geef vir Pianda lekker aan de klap, dames en heren. Dan wat gaan pale toeskop vir Pieter Dief. Ubele Ngubane. Dames en heren, 2-3, Hoërskool Pieter Dief, Sandesile Mafanga, lekker aan de klap te zien, Sandesile. Nummer 13,
Kubele Ngubane. Hy gaan kyk of hy die 3 kan vir 5 dames en here. Kubele, kom ons gee vir Kubele stilte. Hy is daar, 2-3 skoffere. Dames en heren, 3 punte op die spel. Marco Labuschagne, hy is die nummer 3 stut van die Lebekrand. Kom ons geef hom 'n kans. Prachtig, dames en heren. 3 punte vir Hoërskool Lebekrand. 13-8. Bal, dames en heren, as ons die bal in die hande kan kry, kom ons help ons gou. Kant is hier langs die veld. Ah, dankie Frank. En Frank kom tot die redding. Ons het 'n bal, ons kan speel. Ah, guys, you're right. Sober.
dames en heren, ek gaan so tussendeur die wedstryd, jy hou die spanning op die veld nodig, maar ons gaan ook aan ons kinders erkenning gee. Hier kom die handstrydom manne uitgestap, dames en heren, die eerste span. Hulle dames en heren in die plaatcompetisie het hulle uitgespeel teen die hoërskool pionier. En dit was nou werk daar van nabomstryke daar by vryheidswereld, wat met daar die stryk aan gesê het. Ja, meneer Rienus, die jager, die skoonjopaar. En die skoonjof, meneer Jan Miller. Is lekker om julle hier so te heen, julle spanne. My dames en heren, die uitvoerende directeur van hierdie reeks, die man wat in die hoofstand van die hele organisatie, meneer Marius Bries, van die hoërskool Skoonspruit, hy gaan vir ons die prys oorhandig, die telling. Wat 'n spannende wedstryd. 15 vir Handstrydom, 14 vir Pionier. Dit was hy tekenende stryd. Meneer Marius Bries, ons gee vir hulle lekker die hand. Geluk Handstrydom, ek vra vir ons kaptein om 'n woordjie te sê namens Handstrydom aan julle die ondersteun. Thanks boys, it was a lucky game, lucky game for my span, the other ones, lucky big game for you to try, yeah, yes boys. Africhters, meneer Bobby McLeod en meneer Johan Pieter van hierdie wenspan, baie baie geluk, speler van die wedstrijd, nummer 11, George Mwana, speler van die wedstrijd, baie geluk, dames en heren, hy het sy hart uitgespeeld, George, baie geluk. Nog niks van het kampje in de morgen, Morgense. Handstrydom. Eigenlijk meneer Rienus de plezier. Spiller van die wedstrijd, die lijkt er ooit al. Prachtige poging. Kubele Ngubane. En het was nummer 15 wat die drie gedruk het vir hoërskool Piet Retief. Dit moet sy tweede drie wees. Bayanda Magubane. Vier warm deel achter van hoërskool Piet Retief. Sy tweede drie. Yeah.
Ek sal net sê vir Babule, vir Kans, Babule en Kobane, Hoërskool Pieter Tief. Van een individuele poging. Mpile Sikalala. Mpile Sikalala, Hoërskool Pieter Tief, nummer 11, man alleen, hy graveer onder die palen, 5 punten werk. Wat doel hy? Ons geef op Mpile kans, nie bewaan hy. Hy is werd, dames en heren, wat hulle het 2 punte bou. Hoërskool Ribeek Rand op die paviljoen, nou moet ons ons span help. Kan jy, is jylle hier, kan die span punte aantekenen? Kan jylle hulle help tot daar? Hoërskool Ribeek Rand, kom ons kyk. Thank you.
Doorskakel, Hoërskool Piet Retief, Louvre, Joni, Stefan Joni, nummer 10. Bade, sy vierde doelskop, suksesvolle doelskop. Drie gedruk hier, Hoefde, Sibandone, Hoërskool Pieter Retief, een gemakkelijke voorsprong, dames en heren, op die stadium van 30 punte. Dit is die halftijd, Hoërskool Riebeekrand, Hoërskool Pieter Retief onder 15. Net hierna, die onder 16 spanne, van precies diezelfde twee skole. Hoërskool Piet Retief, Hoërskool Riebeekrand, onder 16, net hierna om 12 uur. Terwijl het altijd is, maak gerust gebruik van die verversings, dames en heren, want die stalletjies achter en langs die paviljoen verkoop word, jy is baie welkom om daarvan gebruik te maak.
dames en heren. Tweede helft, die Franshof van Stadion, ons scheidsrechter van die Noordwest Rijpert, en rugby scheidsrechtersvereniging. Die Franshof van Stadion, hoofskoor Pieter Tief, gemakkelijk voor 38-8, hoofskoor Redelijk Rand, hulle veggees tot die einde. Ons is dankbaar vir IR24, ons lokale personeel wat so flink en vinnig optree. Tussen maak Fabule en Dubane gereed om daar van die ander kant af te skop. Ons mooiste beste wense gaan uit ons twee beseerde spelers van die Rebekerand. Dames en heren, 15 punt verdien dit aan een rarige mooie aan een klappe boele. Ngobane, 2 punte daar van die verkant en af. Uitstekende skop. Oorskoor Pieter Tief, nummer 12, die center Ujanda Zwane. Ujanda Zwane, 3 trekker, oorskoor Pieter Tief.
nummer 7. Let's go, Peter Tief. Solwazi Matabata. Solwazi Mata. Abule Mkubane, nummer 13. Hij gaan kijken of hij kan voor 5. Of die doel kan vertoeren. Abule Matabate. Mkubane. De Klerk Ferreira. Oors voor Pieter Kief. Hij lekker loopje in gekry het. Skrimskaal tot de Klerk Ferreira. Zijn naam is wel niet geleerd. Daar druk is hij eerste drie de Klerk Ferreira. Hij druk nou drie nummer 9 voor de hoorschool Pieter Tief. Hij wil ik de Klerk Ferreira met die drie. Kubele en Kubane. Verheelde schopper van Pieter Tief zonder 15 aanspan. Hij leert aan palen toe. Met 9 en 3 te vervijf. Te verdoen.
Burkert, Jose Sibanyoni, die loskakel, en Babule in sy 7de vertoelskop. Thomas Hummer, net hierna,